vir my skaam maak nie, joh. As jy net my omdat iemand te praat wat nog in die jongen zijn leven heeft. Jong man, jong dochter, wat bestem worden. Ik was niet een goede mens. Ik zeg elke dag, ik was niet een goede mens. Maar toen die jongen op mijn pad kwam, toen veranderde hij mijn leven. Hij veranderde mijn stap, hij veranderde mijn denkwijze, hij veranderde mij. Hij zei, ik maak alles niet. Die bloed van die jongen. Zoals u niet uit die bloed gewassen is vanmiddag, u weet dat. Bitter is uw strijd. Bitter is uw strijd. Maar als u naar op toe komt, zal uw overwinning zoet als papa. Van binnenom is alles heen. Die vrede is daar. Ze gaan zoeken vrede naar die drank. Naar die... Ik weet waarvan ik praat, ik kom daaruit. Als je niet achteraan gaat, alsjeblieft. Dat zijn die. Hij stiert daar. Hij stiert daar, mama, papa. Dat is lekker voor jou. Hij was zo iemand als hij is weg. Amen. Maar als hij weer op de oceaan komt, dan wil ik iets begrijpen in onze alleen. Prijs die jongen. En vanmiddag, halleluja. Voor die moeder gaat zich nog met de Heer zien, die hoort mijn stem vanmiddag. Want ik iemand zie dat die Heer is op pad. En die daar kan ons zien, die Heer is op pad, waarlijk waar. En als die moeten ver, dat ze moeten ook wat ik zeggen vanmiddag. Om bij die Heer uit te komen.
Hij brengt die kerk naar jou toe. Moet je hart vanmiddag verhard als een jochie bij de Heer zien. Van een vreselijke met die ander, van een levende God te val, sê die woord. We komen nou dat die zaak uitmaakt, sê die Heer. Ik wil vanmiddag halleluja, een jong man, een jong dochter beloven. Die Bijbel verklaart, een spreken. Denk aan jouw schepper, aan jouw jongheid. Voordat zij die oude ongelukkige dagen moet aanbreken en daar geen baan zal hebben. Zo moet je hart vanmiddag verhaald als je uitnodigt een oortje komt. Als je Heere hier zegt, volg mij volgens evil. En die Heere zien. Amen. Hoi, kijk nou. Hoe lang dat? Hoe lang zo pikken man? Laat die vijand ook kan worden tot die plak. Laat die vijand kan worden tot die plak. Laat die vijand kan worden tot die plak man. Laat die vijand kan worden tot die plak. Doe nog eens, doe nog. Give me a little place and a
Madiyara, Hetabaikam, Atira Tabaikam, Canet Payoku, Canet Tomaya, now what you do up a walking, Kanuha, Makai, was transferring from the car and the yellow. One of the bar that you fight on her. Diamond and Kalam were I may come, I may not, it's a rock to like it. They are good of Kalu, that Jenny bar at my. We're not going to be no trap. We're not going to have fun for a long walk. Kalu, never see us the head. The Yara, the summer. After the light, I do not go on as we have for you. That's any Yara. What valley Yara? Yara. Never fail me yet. Don't do it. I take you all wood. No, such a kill beer, you play. I'm not going to do it. I'm not going to come in with you. Who me against that to hold? I mean, who deeper? Who deeper? Yes, that's not the water. Not in the Canada. Oh, you're Aji pemain orang dengan adat dah. Eka uswan sekali. Iman tak sekali berapa hesa. Amin. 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 Amal kita urusan jadi jebol adat dah. Lagi kan Amal pastor. Amin. Hallelujah. Amin. Hallelujah. Dan nader. Aji berkorban. Ay. Ay. Ay,
van ons pastoren af. Evangelisten, ouderlinge diakens, rooitakkies en besonder, wil ek in die aand u groet in Jesus naam. Kifuna thuba namhlanje ngibonisa abantu bahlala berooitakkies. Akho Thixo phandle kalosi imkhonza. Ithi iBhayibhile kuzongena qawe phayana kuzongena abantu. Amen. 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 Hy sê gaan jy maak disippels van alle nasies. So as jy heen gaan, dan moet jy vreemde tale kan praat, sodat die mense jou kan verstaan dat Jesus red en verlos en hy gaan weesig, want hy is nog die slaafde, hy is nog nooit verandering, die mens vader, maar hierdie God bly nog die slaafde. Kom ons Here prys vanmôre. Baie mense dink dat kinders gaan aan die kerk in. Die Bybel sê dat gaan kinders in. So dat wil sê jy moet vir 'n kind kom hê. Ja, jy moet geopbou getoer word. Ja, man. Dat is ook moe van die toer. Ek sê net om die atmosfeer sien die toer in mekaar. Ja. Ai! Jy bly saam in die een plek, jy het ook niks vir daai en toe niks nie, maar ons stoor mekaar. Ai! Jy moet van goma, jy lê honger, jy die chance, maar van goma moet jy geld kry, want jy wil beter lewe as die ander een. Wat vader, want jou siel is skade, maar jy wil Saya bukan di plek macam opta Jason bagi man anak seman. Ja. Ja. Ai. Ya presies vir my moet jy kan vat. Maar die waarheid van die Here gaan jy hoor. Jy sê die kat in die donkerte mama. Kijk je maar in mens, kan je zeggen, maar hier God zo weer, je prijs die hele aarde. Wat je die nacht in zal en die dag geopenbaard wordt. Jij kan 99 keer het hem doen en zeg je papa, hij komt, zal hij komen. Als je voor die waarheid praat, dan wordt het zo gezien. Als je hier naar hier kijkt, als je zeker zegt, als je hoeka, hoe kom je dan nog iets aan doen maken? Zonde bij zonde. Ai! Jaro kan patina. Genoeg was die waarheid weggesteek. Ai! Ai! Here prys U. Ja! Hou my vanaand. Hou my vanaand. Hou my. As jy dink met jou onder die perd sit, so voet. Hy kan nou nie duiwels wees nie. En ek sien by sommige mense, hy staan agter die deur. Maar ek dink vanaand met jou onder die perd sit, man. Hy is dit ding wat so kom. Amen. Die perd hou die duiwels wees. Jy wil jy roep aan die deur. Hy sou tokkie. Amen. Amen. Ons glo nog 'n klein goeie. Hy het vir mamma geweet maar die bloed van die lam is nou. Luister, die bloed van die lam as hy wat het. Amen.
Amen. Ek het pas in die afgelope tyd nie laat kom. Jesus, Wat my terug aan doen na die goeie. Maar ek gaan my nie kan gedraai nie. Ek hou nie van morsie. En jou is kan staan in 'n nagmaal kan. Dis mense wat sê Sondag is die heiligste. Ja, hy gewoon. Maar hy dra nog nagmaal kan en sê. Kyk, my God sê jou regverdige kans. Amen. Amen. Ons kom van die wyn af. Nou veel oud is Jayan. Ek kom met 'n kerkkind as ons soos gisteraan was laat man. Ek was so dik gesê dat jy nie kom by jou huis uit. Dit is so dik het ons gedink. Want as ek net 7 maar dan gaan dat so 5 jakkes toe. Kijk je zo'n bier gedrukt en dan wordt gezegd in de luchtstof. Die staan nog bevrijd vandaag. En dan vanmorgen, Lucas 7 vers, ja voor hem. Bij wat zijn een zekere stad, wordt de dooie uitgedragen. Jesus sê terwyl Jesus aankom, word die dooie uitgedraag. Bybel sê, Here sê ek vir die draas, staan stil. Ek wil vanmorgen praat en rooi takkies oor die draas wat jou wegdraag. Baie mense dink dat die Here sien nie die lewe wat hulle lewe nie, want hulle doen dit agter toetrede. Maar die Here sien dit. As ons vanmorgen kuns wat, dan sien ons, dis 3 draas die kant en 3 draas aan die ander kant. Sonde, ja, jou weg. Hoor wat het vanmorgen sê, rooi takkies, dat sonde, ja, jou weg. En hy dra deesdae die jong mense begrafplaas toe. Die eerste dra wat ek vanmorgen wil noem as wyn. Wyn is 'n draer wat jou wegdra. Mense gebruik die skrif nie, ons kan 'n bietjie wyn drink, daar moet nie losbandigheid gepaard gaan nie. Nou verstaan ek nie, jy is Jesus se tempel nie. As jy nie die heilige tempel nie. Amen. Amen. Jy kan met die God se tempel besoedel nie. Hy sê jy moet heilig lewe, want ek is heilig. En sê ja, kyk jy vir mense, wyn wat is 'n draer wat jou, hy verniel jou vleeslik. Want Jeremia het nou genoem, jy kan nou wyn drink. As jy nugter is, dan sê jy nie by dieselfde probleem. Hy verander niks. Nou moet jy as jy nog die ouers met die geld by die wyn verskaf het. Kijk eens, hy wyn by laaste bier kom, dan word sy nie, ek moet huis toe gaan.
stuk gesê van jou wyn. En jy sê tyd gegooi in jou pakkie. Ai, koning. Wyn is 'n drank, wat maak dat jy kom vriende, maar jy draai op, dan raak jy op. Waarheid. Jy sê die kos laat ook nog uit. Jo, dis waarheid. Nie koepa, en dan gaat jy aan. Jy gaat maandag vir jou, hy lieg. Hy lieg. Maandag as hy vir jou hier warm stap, dan hy nie daar nie. Want jy staan die kos gaan uitgesê, hy is nergens te vinden. Waarheid. Drank is 'n draal, wat hy so opbreek. Amen. Amen. Drank maak dat jy jou kittel verkoop. Ek wil nie kop skiet. Amen. Drank maak dat jy die blikkies optel, en ek wil net my kop skiet. Maar drank maak dat jy iemand anders se wasgoed gaan was, maar jou loop lê aan die kamer, dat jy net jou kop. Waarheid. Ek praat van drank, wat het waar is, hier, en rooi takkies. Sis, ek iemand anders se vrede was, jou wil hier die eie se dobbels op basie. Maar jy wil was iemand anders se. Ai. Wat maak? Dat jy stukken het vere draag. En wat is zo'n pijnpakking? Hij is toen gaat steeds naar die smokkelij toe. Maar dan doet ze aan. Hij bezet je zo naar ogen, maar mijn heerlijkheid en nog steeds in mijn heerskleren. Dat is drank dan. Dat is drank. Hij zegt heilig. Amen. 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 Bravo, dat we dranken doen. Jere, dit klinkt te beginnen. Ze willen niet over. Ja, waar. En af en toe dan wat hij zegt van elkaar, zegt van elkaar, zegt van elkaar. Ik praat vanmiddag van drank. Hij is dus opgeprikt. Oor drank. Mijn pa is alcoholist. Ons het een Kevin in die kant van Stapman. Hij had my genoot. Hij kan niet zo'n drankje. Kijk, als hij maandag opgestaan is, daar is die water of iets wat hij moet drinken. Daar wordt voor mijn Kevin ingegaan. En daar wordt voor mij zijn verkastel, wat zijn melkstap. Melkstap. Daar wordt zijn melkstapje voor me gooien. Hij drinkt om zijn water. Maar zijn lichaam is gegenereerd, hij moet het zijn. Wanneer hij zegt, dan kun je die rutten zitten. Dan is het dan wat de aanval uitkomt. Dat wordt wij maakt. Wij maakt dat hij niet was. Amen, jy begin om te wat. Van Belinda Belou, is belangrijk in jou leven. Jy begin om rollen te voet, van Belinda Lou, die eerste kom. Jy begin om je agret te skeer, Belinda Lou, die eerste kom te begin. As kind wat ek weet, ek kon nieuwe wijne elke jaar uit. As die parte met jou die breekie. Amen. Jy sal met die halve bier moet, sonder dat jy halve bier krijg. Sonder dat jy nie moet hangen. Dis sonde. As die mense wat stellen, die soek nog sê. Hy is gered. By Singerloos. Amen. Hy dan ons sien, ja, ons hoef nie te sien. Maar die God sien jou raak. Hy sien dat iemand anders kan sien toe, hy gaat die self nie. Amen. Amen. Daar wat ek in Sister Joan gedien het, apostel het elke dag een rondje gedrank. Elke dag dierbaar is. En jy die kerk leegloop en sê van jy moet jou bors laat. Want elke goddelike dinsdag as ons hier kom, dan reis jy na reis. Elke donderdag aand as ons in die teenwoordigheid kom, hy kom maar hier jou onder die kracht, die kerk is net in die hoogte nie.
Amen. Ek praat vanmorgen van die eerste jaar wat drank is. So wat? Ek het by nummer 2. Ek praat vanmorgen, die tweede draad is Joel. Jy die groot Joel is as jy onder die gelowiges. Vergeet jy eie man se vrou. Dat jy jou man aan hier, jy moet wag op die Here. Vir jou man. Ek praat vanmorgen van die tweede draad wat Joel is.